Les nummer 4, en dit is, wees bly wanneer ander terugkeer en groei. Wees bly. Wees bly. Lukas 15 vers 28 tot 29. Ons is by die hele partijkie, die pa en die familie is en die diensknegte is besig om partijkie te hou, die seun kom terug uit die land uit. En, kom ek vra vir julle so, wie is eerlik genoeg om te sê, ek identificeer nogal met die ouer broer, ek wil nie kyk, wie is eerlik genoeg, en sê, hoor, dit is nogal een cheek van hierdie ouwe, ja, wie is al, ek het daarom 1 of 2, 3 hande, 4 hande, 5 hande, ja, das, ek, dit sê vir my, daar is genoeg hier so wat kan identificeer, ek wil, dit is een cheek, dit is rarig een cheek, jy gaan mors alles op, en jy dag het op, en tada, en nou is alles reg, en, so, ek moet eerlik wees, en ek, so, hier is nie so lekker story vir my, nie. Ek sê wel gehad het, dan moet daarom een pak sla of twee uitgedeel gewees, denk jylle ook so, iemand moes een bykie tot verhaal geroep gewees het, jy weet, hy kan daar die skoene kry, maar nie die ring nie, rarig, die ring kom my toe, dit gaan nie na hom toe nie, en so, toe die oudste seun kwaad geword vir sy pa, en hy wou nie in die huis ingaan nie, en sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa, dis eindelijk die hele probleem, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa, en nog nooit het ek 'n opdracht van pa verontagsaam nie, en het pa vir ons 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan feesvier. Wat 'n aanklag, nee, en 'n regverdige aanklag as ons dink daaroor. Broer, jyne, hoekom sal die pa dit doen vir die een seun, maar vir die ander seun, en die pa antwoord hom, hy sê, my seun, die feit dat jy jou kindskap verkeerd verstaan het, is die probleem hier. Jou probleem is, dit was nog altyd joune gewees. Jy het dit net nie geniet nie. Sien die cheek wat die jonger broer gehad het. En ek sê dit tong in die kies en ek sê dit baie versigtig. Maar dalk moet jy 'n bietjie cheek kry. Dalk moet jy 'n bietjie cheek kry. Dalk moet jy 'n bietjie net opstaan en 'n bokkie slag vir 'n slag. Dalk moet jy ook net 'n bietjie dit geniet om 'n kind van die Here te wees. Weet jy, jy moet besef waar jy was toe die Here jou gered het. Jy moet besef hoe verlore jy was. Maar dalk moet jy 'n bietjie bly wees dat jy 'n kind van die Here is. Dalk moet jy dit 'n bietjie geniet. Dalk moet jy sê, hey, ek is 'n kind van die Here, ek geniet sy goedheid. En jouself nie beskou as 'n slaaf wat werk en net reëls gehoorsaam nie. Want dit is baie keer die probleem met die ouer kinders. Nou, ek is 'n middelkind, ek het nie daai probleem nie. Nee? Maar vir die van julle wat ouer kinders het, jy beleef jou godsdienst ook so, jy beleef die Here so. Nee, daar's reëls en daar's regulasies. En ons moet alles doen volgens die boek. Ouer kinders het, wie van julle is ouer kinders? Ek wil gaan sê, ach foei toch, ek is jammer. Ek terg net, julle is in goeie hande. Nou, julle is waarskynlik reëls en regulasies mense. Die jonger kind en die middelkind, hulle is die kinders wat baie keer wegstap. Maar vir julle wat sukkel met hierdie ding, dalk moet jy net weer, net bietjie stil sit en dink, wat beteken dit dat ek 'n kind van die Here is? En dalk sê die Here vandag vir jou, soos daai pa vir sy seun sê, alles wat myne is, is joune. Jy het nog altyd toegang gehad tot die heerlikheid van God. Moenie so verontreg wees wanneer iemand anders inkom en hy besef dit en hy geniet God se goedheid nie. Geniet God se goedheid nou en wees bly saam met ander wat weer terugkom by die Here en wees sy goedheid beleef. Is dit nie so dat iemand wat onlangs tot bekering gekom het, het 'n vuur en 'n passie vir die werk van die Here nie? Is dit julle al agtergekom? En die ouens wat al lank die Here dien, dis asof hulle so half en half 'n bietjie neerkyk en sê, toe maar, jy sal afkoel, moenie worry nie. Plaas dat ons kyk en weer opwarm, hoop ons hy koel af, want jy moet nou net afkoel, want jy laat my nou sleg gelyk, ok? En ek en jy moet weer daai passie hê. En so, die vraag oor die seun is, en hier is die, ons het nou die klimaks gehad van die seun wat teruggekom het, en nou het ons 'n antiklimaks, want hierdie story, weet nie of jy weet nie, eindig met 'n antiklimaks. Dit eindig, ek weet nie of dit die regte taalkundige, Melanie, jy is mos 'n Afrikaanse onderwyser, jy sal my na die tyd kan help, kan ek dit in die tweede diens reg kry, so jylle gaan moet bly vir die tweede diens om die regte woord te kry. Maar kom ek sê antiklimaks, die regte antiklimaks is 'n ander woord, Melanie sal my nou help daarmee, maar hier is wat gebeur is, die story eindig stomp. As jy die verhaal lees, dan eindig het stomp. Die eerste verhaal, die minste is teruggekry, almal is bly, yay! Nee? Die tweede verhaal is, die skaap het teruggekom, hy is terug, almal is bly, yay! Die tweede verhaal eindig, met die pa wat vir die seun sê, is jy nie veronderstel om saam met my bly te wees, nee? En dis waar die story eindig, en nou daar drie vrae wat eindig is, wat het die seun toe gesê? Die pa het met hom iets gesê, het gesê, is jy nie veronderstel, en dis waar het eindig? Die vraag hang in die lig, wat het die seun toe gesê?
Wat het die seun gesê? Hoe het hy gereageer op wat sy pa gesê het? En wat het toe daarna gebeur? Hierdie storie los hierdie drie vrae hang in die lig. Weet jy hoekom? Want jy moet daai vraag antwoord. Jy wat die leser is, jy moet daai vraag antwoord. En jy moet eintlik sê, hoe gaan jy reageer? Wat gaan jy sê vir jou hemelse Vader op hierdie drie vrae? Dis eintlik hoekom hy so eindig. En vanoggend wil ek jou daai vraag vra. Is ons gereed om sondaars wat tot bekering kom, terug te verwelkom by die Here? Is ons gereed om partytjie te hou? Is ons gereed om vir die Here te sê, Here goed, my gesindheid sal verander. Ek sal bly wees wanneer hierdie verlore kinders weer terug